In die eerste plek glo ek met my hele hart dat God het 'n plan met elkeen van ons. Hy het 'n plan met elkeen van ons. Jy is nie toevallig nie. Jy is nie terloops nie. Miskien daar die wêreld laat jou so voel, maar moenie worry nie. God het 'n plan. Hy het gesê kom. Hy roep my. Hy is een wat vir my sê dat toe Rebekka, jong, ek weet nie die naam is daar. Rebekka, Rachel en Lea. Ek moet nou die koppe hier. So Rebekka is nou die ma van Jakob hier nou, nê. Sy kan nie kinders hê nie. Sy sukkel en arme ou Isakkie, hy sê vir sy vrou, ek is nie God nie. Ek kan nie vir jou, ek kan niks aan hierdie saak doen nie, maar hy bid tog tot God en die Here seën vir haar dat sy twee kinders binne aan haar het, 'n tweeling. Maar nou, ek weet nie of hulle by mekaar geslaap het, hoe dit was, maar die kinders gaan woeste keer en ek kan onthou toe wanneer die tweeling gehad het, ek kon nie die aand slaap nie. Sy lê lekker in slaap en dit hoor stamp hulle aan die longe, maar die kinders skop my wakker. Nou, dis 'n mekaar storie hierdie. Maar die kinders is onrustig hier binne in haar en sy so lief vir God, sy sê Here, wat is die betekenis van wat hier binne in my aangaan? Hier is iets vreemds hier en dan openbaar God sy plan in haar en hy gee haar profesie wat tot vandag toe nog geld. In vers 23, hy sê vir haar, daar is twee nasies in jou. Twee volke uit jou sal van mekaar geskei word. En die een sal sterker wees as die ander. En die oudste sal die jongste dien. Voor hulle nog gebore word, is hulle reeds in God se plan. En daarin 28 vers 20 tot 21, lees ons ook Jakob toe gelofte afgelei gesê, as jy jou God by my is en my beskerm op my reis en my kos en klere gee sodat ek behou terugkom by my ouers, sal u Here my God wees. Ek wil dit graag hierdie gebed net so 'n bietjie draai. Wie dink julle die woorde in Jakob se mond gelê? Wie dink julle daai anker gedagte van sy hart kom gee? Hy dink dit was hy gewees, nou wys. Die Here het dit kom plant in hom. Jy moet terugkom huis toe. Sal wat hy sê, jy moet terugkom. Dis my plan met jou. Jakob het nog nie verstaan nie, maar dit is 'n gebed gewees. Dis ook met, ek dink dit is die voorwaarde, is die groot ding nie, maar die woorde wat hy gepraat het. En hierdie gedagte glo ek, God is die een wat ons kies. Dis hy wat ons 'n wenner maak. Niemand van ons is 'n verloorder nie. Maar ek kan seker maar praat oor daai, is ons groot mense hierdie. Groot mense hierdie. Van die biljoene selle was jy die een wat dit gemaak het. Ek los dit daar. Kan jy dink as jou ma en pa mekaar nooit ontmoet het nie, wat sou jy gewees het vandag as jy ooit sou gewees het? Kan jy dink aan die kanse van goed wat kon verkeerd loop dat jy dit nie gemaak het nie? Dis 'n wonderwerk dat jy hier is. Is jy 'n loser nie? God het die tyd en die oomblik en die sekonde en die belewenis het hy bepaal. En daarom is jy vandag hier. Dis sy plan. Jy saam met daai tweeling in jou ma het hy reeds vir jou afgesonder. Hy is geskenk van God in 25 vers 21. Hy is verskillend van sy broers, so dit is 'n tweeling gewees, maar hulle is nie identies nie, nê? Die een was 'n bietjie harerig en een was 'n bietjie fynerig. Kan nie identies wees nie. Hulle word geskei van mekaar. Die oudste sal die jongste dien. In sy wese is dit interessant hoe dat die Here hom iets anders binne hom gee oor die eersgeboorte reg. Ek wil gou vir julle sê Esau is nie 'n bad ou nie. Esau is nie sleg omdat hy nie verlang vir die eersgeboorte reg nie. Want die eersgeboorte reg het hom nie toegekom nie. En daarom is daar nie 'n passie by hom om die eersgeboorte reg te veg daarvoor nie. Hy stel nie belang daarin nie. Al wat hy wil doen, is hy wil gaan jag vir sy pa kos gee. Dis al wat hy wil doen. God het dit so geprogrammeer binne in hom. Hy is nie 'n slegte man nie. Dis nie sy beurt nie. Jakob aan die ander kant, ek wil nou nie praat die plannetjies wat hy gemaak het, want ek stem baie keer nie saam met die plannetjies hy pa so gekil het en allerhande sy broer, kill sy broer en alles. Maar in sy hart is hy passie daar. Ek moet dit hê.
Ek wat 'n plan maak, maar kom laat ons 'n plan maak en hulle maak daai skewe plan en hy kry, hy gaan haal sy eersgeboortereg soos sy broers Hagskeen vasgehou en sê daai skrif ons hy het hom gaan haal, dis myne. Nie oor hom nie, maar oor God wat 'n plan met hom het. En daarom doen ons baie keer goed, ons nie weet, nou hoekom doen ons dit nie? Maar is in jou geestelike gene ingebou dat hy 'n leier moes wees. Een deel van die geslagsregister van Jesus moes wees. Hy moes daar wees. Al kyk ons na sy plan, en ons stem nie saam daarmee nie, is het Godse plan wat heeltemal deur hom beweeg. God programmeer ons ook baie spesiaal vir sy plan. As jy gebore word, word jy gebore met 'n som totaal van gawes en talente en intelligentie. En ook, by the way, jou agtergrond, jou ouers, die plek waarin jy groot word, die omstandighede waar jy groot word, jou verlede wat jy gehad het, die pyn, die donker, die soet en die bitter waarmee jy saamgaan, is nie toevallig nie. Dis alles deel om jou voor te berei om by die plan van God uit te kom. So moet nie so baie vra oor die verlede nie, man. Just move with the flow. Want God is in beheer. En het 'n plan vir ons. En later sien die mense hoe kom hierdie goed uit. Ek en Hoen het baie al daaroor gepraat van hoe hierdie dinge skeefgeloop het daar, hoe dit daar skeefgeloop het. Sê maar, as dit nie daar skeefgeloop het, sou dit nie gebeur nie, sou ons nie gewees het vandag nie. Alles is 'n plan wat God vir ons gee. En daarom sê hy, twee nasies, hulle sal teen mekaar wees en die oudste sal die jongste dien. Dis die plan. En hy moet dan natuurlik ons weer die 12 stamme het natuurlik ook dan uit Jakob uit voorkom. So sy hoop en geloof is geanker in God se plan en dis vir my ook jou. Moenie bekommerd wees hoe jy nou dit ervaar nie. God het 'n plan en hy gaan vir ons seën en help daarmee.